Mense, goeiemorgen en Shabbat Shalom op hierdie prachtige saterdagmorgen, hier die Shabbat, die appointed time, die vastgestelde tijd van die levende God in ons midde. Weet jy, mense, sy teenwoordigheid is absoluut hemels. En as jy die Bijbel gaan lees in die boek van Leviticus hoofstuk 23, dan besef jy eintlik hoe belangrijk is Shabbat. Shabbat gaan oor aanbidding, worship. En dat ons God sal dien op hierdie dag, op die manier hoe hy aanbid wil word. En al ons liedere wat ons sing, ons het 'n hele uur van praise and worship en al ons songs, mense gaan nie oor die mens nie, dit gaan oor die God van hemel en aarde, die Heilige van Israel. Het is belangrijk om dit te weet. So, Shabbat is my so belangrijk en ek verwelkom elkeen vanochtend wat gekom het op hierdie Shabbat na Menorah Tabernakel toe. Mense, julle wat ingeskakel het van ver af, dankie dat julle deel is van ons lewe, dankie vir elke persoon wat deel is van Menorah sonder grense, om deel te wees van 'n gemeente wat 'n impak maak, en ek vertrou die God van hemel en aarde, die Heilige van Israel, dat sy woord vandag jou hart sal verander en dat ek en jy getransformeer sal word van wees sy woord. En mense, dis 'n groot voorreg om vanmôre hier te kan staan as 'n boodskapper van die God van hemel en aarde, om aan jou te kom vertel, wat sê sy woord, vooral in die pad van geregtigheid. Daar is twee belangrike gedagtes in Godse gedagtes, dis die woordkie regverdig en die woordkie geregtig. Maar voor ons daarby kom, kom ek en jy bid saam. Abba Vader, wat 'n wonderlike voorreg om op hierdie Shabbat saterdagmôre die heilige naam te kan aanroep, want U is die God wat was en wat is en wat weer sal kom. U is die Alfa en die Omega. U is die begin en U is die einde. En daar is niemand soos U nie. En ons plaas vanoggend ons fokus heeltemal op U. Ons soek op hierdie Shabbat die koninkryk van God heel eerste en U geregtigheid. En U woord sê alles sal vir ons bygevoeg word. So Vader, ek bid vanoggend vir vrymaking. Ek roep vanmôre heling. Ek roep restaurasie. Vader, ek dank U vanmôre vir genesing wat sal plaasvind. Ek dank U vir die vrede wat U in ons gaan openbaar in hierdie Shabbat. Daai vrede wat hierdie wêreld nie kan gee nie, maar wat net die God van hemel en aarde vir ons kan gee. Abba, word vandag verheerlik in ons midde en dat U naam, U koninkryk alleenlik daardeur verheerlik sal word. En ek verklaar dit in die naam van Yeshua en my gees roep uit. Halleluja, prys sy wonderlike naam. Mense, baie dankie. Ek wil met jou praat vanoggend 'n paar minute oor een van die mees bekendste gedeeltes in die Bybel, en dit is natuurlijk Psalm 23. Nou mense, ek doen baie begrafnisse, en by elke begrafnis dan vraag ek vir die mense, wat is jou geliefde se gunsteling vers? Dan allemaal, omtrent 90% quoteer dan Psalm 23. Nee pastoor, jy moet Psalm 23 moet jy hanteer, en vooral by begrafnisse is het baie, baie prominent, en ek wil ek die aandag vestig op vers 3, wat baie mense mislees. En ek dink is belangrijk om mekaar in die oë te kyk, om vir mekaar te sê, maar hierdie is vir God belangrijk. Ek dink is belangrijk om weer die woord te vat en daaruit te lees, om te sien, wat is vir God belangrijk? Nie vir my en vir jou nie. Hoe aanbid ons om? Op ons perspektief? Of hoe hy aanbid wil word? Ek dink dis belangrijk. En Psalm 23, juist vanaf vers 3, kom leer my en jou hoe om hom te aanbid, hoe om hom te dien in gees en in waarheid op sy perspektief. Nie hoe die kerk in my geleer het nie, maar hoe hy ons kom leer aangaande sy woord, hoe hy aanbid wil word. En mense, hy is 'n God, hy is ons hemelse Vader, hy is die Alfa en die Omega, hy is die begin en hy is die einde, hy het nog nooit verander nie, hy is nie 'n mens dat hy alleen sal vertel nie, hy is gister en vandag en môre is hy dieselfde. Halleluja! So mense, baie belangrik dat ek en jy moet weet dat in Godse gedagtes is twee prominente eienskappe, nommer 1, regverdigheid en geregtigheid. Is belangrik om dit te weet. En nou moet jy ook weet dat Yeshua, nou wie is Yeshua? Hy is die lewende, die heilige van Israel, die God van hemel en aarde, hy is die skepper van die hemel en aarde, en die volheid daarvan, hy het sy hemelse woonplek verlaat, as aanbiddingswaardig, as God, en hy het op hierdie aarde kom wandel in die vlees, met ander woorde, in die vorm van 'n mens. So hy is 100% God, en hy is 100% mens. En mense, recht hier die Bybel kan jy dit gaan lees.
En ek weet, daar is baie bedieninge wat verskil van dit, maar ek wil vandag vir jou sê, hy is 100% God en 100% mens. En hy is ons geregtigheid. Met ander woorde, hy het vanweer die volmaakte werk op Golgotha, het hy my en jou kom reg verklaar om naar die Vader te gaan. Dis ook om in ons gebedslewe dan sê ons, Vader wat in die hemel is, of Abba Vader, ons kom na u toe in die naam van Yeshua, ons verlosser en saligmaker, hy het ons reg verklaar met die Vader, met ander woorde, ons het toegang tot die allerheiligste, en hy het sy lewe vir ons afgelê, mense terwyl ons nog sondaars was, en hy gee ons die toegang tot die troonkamer van die lewende God, wat 'n voorreg, terwyl ek en jy nog sondaars was, het hy sy lewe vir my en vir jou afgelê, Mense, jy moet het weet, dis ook om het vir my so belangrik is, dat ek en jy is gered deur sy genade, deur sy liefde, en ons het niks gedoen om dit te verdien nie, absoluut niks nie, inteendeel, ek en jy moet eindelijk sterwe vir ewig, maar deur sy liefde en deur sy genade, het hy ons die gawe kom gee van die ewige lewe, weet jy hoekom? Want hy is ons geregtigheid, en nou sê, Psalm 23 vers 3, hy sê, lei my in die spore van geregtigheid, hoor mooi, om u naam ontwil, ons sê dit so makkelijk, maar ons weet nie wat dit beteken nie, so het jou ooit gewonder wat dit beteken, en ek en jy moet toelaat, lei my in die spore van geregtigheid, dit beteken, hy moet my lei, en die oomblik wanneer ek my eie pad wil loop, en ek wil in my eie wee wandel, mense, dan wandel ek in rebellie, ek wandel eintlik in opstand, want dan wandel ek nie in sy pad van geregtigheid nie, en is belangrik om dit te weet, so as jy sonde bo sy leiding kies, dan moet jy weet, jy kom in rebellie, jy kom in opstand teen sy woord, en ons allemaal het al hoeveel keer Psalm 23 gelees, en hy sê duidelik, hy sê, lei my in die spore van geregtigheid om u naam ontwil. Belangrik, so mense, ek en jy kan nie God blameer vir hoe Suid-Afrika lyk nie, hoe hierdie wêreld lyk nie, want ons word nie toegelaat, inteendeel, dis ons keuse om te sê, nee, maar ek wil nie, dis regtig die mense keuse. Hier is die woord van God. Weet jy hoe min mense lees deesda die woord van God? Hulle kan dalk miskien een versie lees, of op jou telefoon het jy een Bible app, en elke morgen kry jy een versiekie, en jy dink dis Bybelstudie. Nee, dis nie Bybelstudie nie. Bybelstudie is wanneer jy die woord vat, en jy lees om, en jy mediteer, en jy sê, Vader, ek verstaan nie wat hier staan nie, maar Gees van God, openbaar dit in my, lei my in die volheid van wie Elohim is. So mense, ons kan nie God blameer vir hoe die samenleving lyk nie. Baie mense doen dit. Baie mense is kwaad vir God, want goed werk uit in hulle lewens nie. Want hulle word nie geleid deur die Gees in die spore van geregtigheid nie. Daarom lyk ons lewens so, daarom lyk ons huwelike so. Ons ouer kind verhouding lyk so. Kyk hoe lyk Suid-Afrika, kyk hoe lyk die samenleving, kyk hoe lyk die morele verval. Reg oor die wêreld, nie net by ons nie, reg oor die wêreld. Want ons het gekies om nie geleid te word deur sy roeg, met ander woorde sy heilige gees, in die spore van geregtigheid, om sy naam ontwil. Godsdienst het eindelijk hierdie goed kom doodmaak. Want as ek en jy mooi gaan lees wat Psalm, wat sê Psalm 23 vers 3, en ek wil jy met dit doen, en my thema is doen dit, want as ek en jy dit beginne doen, beloof ek jou, sal ek en jy met goeie gevolg handel, en baie mense sê vir my, wat is die wil van God? Die wil van God is, om toegelaat te word, om geleid te word, deur sy roeg, in die spore van geregtigheid, om sy naam ontwil, so my lewe moet daarvan getuig, so my gebed is dat, elke persoon wat na my stem luister, wat hier ingeskakel is, en wat ook by die televisie ingeskakel is, dat ons werklik waar gelei sal word in die spore van geregtigheid. Maar kom ons gaan bepaal gegaan. Wat beteken geregtigheid? Maak gou jou Bybels oop by 'n prachtige gedeelte in die Ou Testament, in die boek van Deuteronomium, hoofstuk 6 vers 24 en 25. Deuteronomium hoofstuk 6 vers 24 en 25. Ek lees. En Jahwe het ons beveel om volgens al hierdie voorskrifte te lewe. Ag frik, dis nou Ou Testament. Dis nou regtig Ou Testament. Kom ek sê gou vir jou. Johannes 14 vers 15. As jy my liefhet, bewaar my gebooie. Openbaring hoofstuk 12, Openbaring 14, Openbaring 22 praat dieselfde taal. As jy my liefhet, in die boek van Johannes, hy sê as jy sê jy ken my en jy doen nie wat ek vir jou sê nie, dan is jy 'n leenaar.
Nou sê Jahwe het ons beveel om volgens al hierdie voorskrifte te lewe en om aan Jahwe ons God te dien, hoor mooi, sodat dit altyd goed kan gaan met ons, sodat ons kan bly lewe soos dit nou die geval is. Wil jy bly lewe? Wil jy lewe hê van oorvloed? Yeshua kom en hy sê ek het gekom om die werke van die duiwel te verbreek. Ek het gekom sodat jy in 'n oorvloed kan lewe. Die duiwel het gekom om te steel en te slag en te verwoes, maar hy het gekom sodat ek en jy die lewe kan geniet en 'n oorvloed daarvan kan geniet. Hier is die kruks. Hier is die sleutel. Hier is die fondasiewoord. Wanneer jy lewe volgens al hierdie voorskrifte wat ek julle vandag gee, om Elohim te dien in gees en in waarheid. Vers 25. Ons sal die wil van Yahweh ons God doen, as ons hier die hele wet in sy teenwoordigheid gehoorsaam is, en daar volgens lewe soos hy ons beveel het. Mense, dit is my en jou geregtigheid. So mense, ons het nou bepaal wat is geregtigheid. Geregtigheid is baie belangrik om vir jou te sê, dit is wat dit staan in die woord van God, dis ons geregtigheid, wanneer ons wandel in die bepalings en die voorskrifte van Yahweh ons Elohim. So dis geregtigheid. So oomblik wanneer ek sê, lei my in die spore van geregtigheid, om u naam ontwil, en ek laat toe dat die gees van God my lei, sê die Bybel, ek sal met goeie gevolg handel. Maar wanneer ek in opstand kom, in rebellie kom, en ek kies sonde, bo sy leiding, mense, dan leef ek en jy in 'n ander dimensie. So wat is sonde? Kom ons kyk, wat is sonde? 1 Johannes 3, vanaf vers 4 tot 8. Elkeen wat die sonde doen, oortree die wet van God. Wat is die wet van God? Eksodus hoofstuk 20. So sonde is immers die oortreding van die wet van God. Is jy ooit gewonder wat is sonde? Hier lê die antwoord. 1 Johannes hoofstuk 3 vers 4 tot 8. Julle weet dat Yeshua gekom het om ons sondes weg te neem. Wat beteken dit? Hy het ons reg verklaar. Met wie? Met die Vader. So nou moet ek en jy gelei word in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. En daai spore van geregtigheid, mense, is om gehoorsaam te wees, om te shama aan die woord van Skepper, lewende God. Vers 5, julle weet dat Yeshua gekom het om ons sondes weg te neem, en daar is geen sonde in hom nie. 100% God, 100% mens. Iemand wat in hom bly, kyk gou vir my. Bly ons in Yeshua, prachtig, Johannes hoofstuk 15 sê, when he abides in me, I will abide in him. I abide in him, and he will abide in me. Halleluja, is 'n verhouding waarin ons staan. En daai verhouding, ek bly in hom. So ander woorde, as hy in my bly, hoe moet ek praat? Hoe moet ek reageer? Hoe moet ek funksioneer? Hoe moet ek besluit te neem? Hoe klink my optrede? Vooral in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Soos ek sê, hy bly in my, dan moet ek optree om sy naam ontwil. Maak nie saak waar ek gaan nie. Vers 6, iemand wat in hom bly, hoor mooi, hou nie aan met sondig nie. Wat is sonde? Sonde is rebellie teen sy wet, rebellie teen sy verordeninge, rebellie teen sy gebooie. Dis sonde. So iemand wat in Yeshua bly, mense, hou nie aan met sondig nie. Met ander woorde, hulle kom tot inkeer, hulle word verkoek, want hulle kom tot bekering, tot die ware evangelie. Maar iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien en hy ken hom nie. Hierdie is gevaarlik. So Psalm 23 sê, lei my in die spore van geregtigheid om u naam ontwil. En nou kom die boek van Nuwe Testament, 1 Johannes, hoofstuk 3 vers 4 tot 8, vers 6, iemand wat in hom bly, hou nie aan met sonde nie. Met ander woorde, ek leef nie langer in die tradisie van mense en die oorlewering van mense nie, die tradisie van kerke nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en hy ken hom nie. Vers 7, liewe kinders, liewe broers en susters, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe, stop geraak vir 'n oomblik. Het ek in die begin vir jou gesê dat die twee gedagtes in God se gedagtes is regverdig en geregtig? Nou sê vers 7, liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe is regverdig soos hy
regverdig is. Met ander woorde, as jy so in my woon, wandel ek in geregtigheid en in regverdigheid. Vers 8, wie aanhou sonde doen, met ander woorde, wie aanhou om die gebooie te verwerp, ek wil amper sê, om Shabbat te verwerp, om dit wat vir God belangrik is, in rebellie te kom daarteen, behoort aan die duivel. Want die duivel hou van die begin af aan met sondig. Met ander woorde, die duivel wil jou weerhou om nie in gehoorsaamheid te wandel nie, want gehoorsaamheid, sê die breë kerk, ons wandel eintlik in werke, en werke kry jou nêrens nie. Mense, werke kry my nie in die ewige lewe nie, hoor. Sy genade, sy bloed, sy volmaakte werk op Golgotha, kry my en jou in die hemel. Alles wat hy gedoen het, en my geloof in Yeshua, dit sluit die hemel hoop vir my. My geloof in hom, in Yeshua. Hoekom Yeshua? Hy is die weg en die waarheid en die lewe. En niemand kom na die Vader behalwe deur Yeshua nie. Halleluja. Nou sê die Bybel, hy sê, wie aanhou sonde doen, ek het nou vir jou gesê wat 'n sonde, behoort aan die duivel. Want die duivel hou van die begin af aan met sondig. En die seun van die lewende God het juist gekom om die werke van die duivel tot niet te maak. Dis die pad van geregtigheid. Psalm 23 vers 3, lei my in die spore van geregtigheid, om u naam ontwil. Dit beteken, ek moet alles doen tot eerbied van Yahweh ons Elohim. Ek moet alles doen om Yeshua op hierdie aarde te laat manifesteer, deur my optrede, mense deur hoe ek praat, en deur hoe ek functioneer. Ek denk een van die hartseerste woorde in die Bybel, is die woordkie, gaan weg. Nou sê baie mense vir my, maar Frik, ons dien aan een God van liefde, jy is 100% reg, want so lief het Yahweh ons Elohim hierdie wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun nie gespaar het nie, hy het om gestuur na hierdie wereld, om vir my en vir jou die ultimate prijs te betaal, sodat niemand verlore sal gaan nie, maar dat ons die gawe het van die ewige lewe, dis liefde. En dieselfde Yeshua praat hier, in Matteus 7 vers 22 tot 23, hy sê, baie sal in daardie dag vir my sê, meester, meester, met ander woorde, hulle ken hom, met ander woorde, dis mense wat in die kerk is, dis mense wat weet waar dit gaan, dis mense wat 30, 40 jaar in die kerkbanke sit, en hulle weet tot vandag toe nie, wat beteken die woordkie geregtig nie, hulle weet tot vandag toe nie, wat beteken het om te wandel, in sy wee nie, hoe om lief te heen nie, en die Bybel sê duidelik, hy sê, as jy my lief het, bewaar my gebooie, as jy my ken, sal jy my woord en my gebooie bewaar, hy wat my gebooie bewaar, hom sal ek bewaar in die eer van beproeving, wat oor hierdie hele aarde kom, en al die mense op die proef gaan stel, ek sal jou beskerm, dit is die woordkie geregtigheid. So baie sal in daardie dag my sê, meester, meester, het ons dan nie in die naam gepreek nie, hy praat hier met pastore en dominees en priesters, hy praat hier met mense wat in die kerk gebonde is, ons het in die naam bose uitgedryf, in die naam het ons baie wonders gedoen, dan sal hy openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree het. Vader, lei my in die spore van geregtigheid. Wat is geregtigheid? Geregtigheid is gehoorsaam aan sy wet, sy gebooie, die bepalings van sy woord en sy verorderinge. As jy dit nie doen nie, wandel jy in rebellie. Psalm 23 vers 3, dan wandel ons in rebellie. Dan moet ons God nie blameer as ons lewens uit mekaar uitval en hoe lyk die wêreld daar buitekant nie, dan is dit ons skuld. Het is sy skuld nie. Hy het die prijs betaal, hy het gesê, dit is volbring, sy laaste woorde aan die aan op Golgotha, hy het vir ons kom sê, hy het vir ons kom doen, hy het ons reg verklaar met die Vader, hoe ons nou lewe, of ons behaag hom, of ons kom in rebellie teenoor hom, of jy word gevoed met die 777 koord, met ander woorde, om te wandel in heilig maken, en te streef om hom te behaag in elke area van jou lewe, of jy word gevoed met hierdie wêreld, die 666 koord, daai keuse lê by jou, gaan weg van my, ek gaan openlik vir hulle sê, openlik, ek het julle nooit geken nie, maar Vader, ons is 30, 40 jaar in die kerk gewees, Yeshua, help ons, lei ons, rig ons, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree het. Gaan lees jou Bybel, 33 vertaling, 83 vertaling, hy praat dieselfde taal, die Engels sê dit baie mooi, hy sê, go away from me, your lawlessness people, lawlessness beteken, sondaars, om die wet van die lewende God te verwerp. Psalm 23 vers 3 sê, lei my in die spore van geregtigheid, om wie sy naam? Om u naam ontwil. So Yeshua sê, volg my.
Hy het nooit gesê, volg een denominatie of een kerk nie, en ek het al 1000 keer gesê. Mense, en dis ook op Psalm 23 vers 3, begin so. En ek het juist doelbewus begin om te sê, lei my in die spore van gerechtigheid, om u naam ontwil. Hoor gou wat is die beginwoord van Psalm 23? Hy sê, hy verkoop my siel. Sjo, dis mooi. Hy verkoop my siel, met ander woorde, daar gaan verkoking wees. Wanneer ek in gerechtigheid wandel. Wat beteken verkoking en gerechtigheid? Dit beteken, wanneer ek tot inkeer kom en ek kom tot bekering, vind hier een verkoking plaas in my binnenste. En die verkoking is die inspraak van die Heilige Gees in my leven. Nou sê die volledige skrif, hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van gerechtigheid, om sy naam ontwil. Maak gee jou Bybels oop by die boek van Handelinge hoofstuk 3 vers 19. Handelinge 3 vers 19 word hier gesê, kom dan tot inkeer en bekeer julle. Halleluja! Dis 'n boodskap vir Suid-Afrika. Doen dit! En as ek en jy dit doen, om waarlik tot inkeer te kom en tot bekering te kom, wat beteken die woordjie inkeer? Dit beteken ek moet die binnenkant van my beker skoon maak. Dit moet die binnenkant plaasvind. Sy roog moet hier binnenkom stuur. Sy roog moet my omdop van my rebellie en my opstand teen die woord van God. Die inkeer beteken, ek moet tot 'n besluit kom in my lewe om geleid te word deur sy roog, om geleid te word in die spore van gerechtigheid. Om my naam ontwil? Nee, om sy naam ontwil, die Heilige van Israel. Hoor wat sê Handelinge 3 vers 19, kom dan tot inkeer en bekeer julle, sodat julle sondes uitgewas kan word. Wat is sonde? Rebellie en opstand teen die woord van God. En tye van, kom aan, verkoking voor die aangesig van Elohim mag hê. En die oomblik wanneer jy klaar kry met die eie ek en met die sonde en jou eie vooropgestelde idees, hoor my baie mooi, en traditie godsdiens en die oorlewering van mense is traditie. Mense, weet jy hoeveel beklei en oorloë en tsunamies en teenkanting is daar in families, as jy net vir hulle sê, kry klaar met julle oorlewerings godsdiens wat niks beteken nie. My maat is daar oorloë in die huis. Rusland en Oekraïne lyk soos 'n filletjie. Ek gaan hom weer vir jou gee. As jy tot inkeer en bekering kom, ware inkeer, ware bekering, dan word jou sondes uitgewis. En dan kom daar tye van verkoking in die boek van Handelinge. Psalm 23 sê, hy verkoop my siel en hy lei my in die spore van geregtigheid. Dit is wat ek en jy moet doen. En mense, dis jou olie. En daar die 5 dwaase maagde en die 5 wyse maagde, al 10 van hulle was in die kerk gewees, al 10 was deel van maagde gewees, al 10 het gestreef na heiligmaking, al 10 was in breidskap gewees, dis mense daai wat in die gelykenis gedeel het, wat God vir hulle kan wys, maar julle is deel van die remnant. Dis ook om ek sê, en ek sê dit baie keer, en ek gaan dit nou weer vir jou sê, ek dink die skape en die bokke is reeds geskei, nou word die skape van die skape geskei, en in hierdie 10 maagde waarvan 5 dwaas en 5 is wys, mense is die skape word van die skape geskei. Die Bybel sê, even in the end times, the elect will be deceived, die regverdige sal mislei word, en daarom moet ek en jy in hierdie tyd vaststaan, so Vader, lei my in die spore van geregtigheid om u naam ontwil, dan sal ek tye van verkoking beleef, ten spuite wat hierdie wêreld dikteer. Halleluja! Halleluja! Loof sy lieflike naam. So wat wil hy kom doen met my en jou? Hy wil ons kom restoreer. In wat? In my siel, my wil, my emosie en my denk. Hy wil dit kom herstel. Hoe herstel hy dit? Om tot inkeer te kom. Met ander woorde, dat my gedagtes, my wil en my emosie in lyn kom met die woord van God. Nou kan ek sê, hy verkoop my siel en hy lei my in die spore van geregtigheid. Inkeer en bekering is 'n tydperk van verkoking. En wanneer jy dit doen, sê hy vir Josua, hy sê, Josua, moenie links of regs afwyk van my wetboek nie. Maar wanneer jy dit volg, sal jy met goeie gevolg handel. Jou resultate sal goed wees. Jy gaan die opbrengs geniet, want die regterhand van die lewende God is met jou. Hoekom? Want jy het geshama, doen dit. Doen dit. En jy sal sien,
wat die God van hemel en aarde, die Heilige van Israël, ook in jou leven sal doen. Hy verkoop my siel, hy lei my in die spore van gerechtigheid om sy naam ontwil. So waar gaan het? Dit gaan oor om hom te waag. Johannes 8 vers 32. Die waarheid maak jou vry. Wat is die waarheid? Die waarheid is die resultaat van gerechtigheid. Die waarheid is die resultaat van regverdigheid. En mense, dit is belangrik dat ek en jy sal wandel in die weg, en in die waarheid, en in die lewe, want die waarheid maak jou vry. Wie is Yeshua? Yeshua deur sy folterpaal dood op Golgotha, die volmaakte werk, het my en jou kom vry maak. Van wat? Van die leens, van die sonde, die vloek van sonde en die ewige dood. So ek en jy die gawe van die ewige lewe. Nou kom Johannes hoofstuk 8 vers 32 en hy sê, die waarheid maak jou vry. So wanneer jy in geregtigheid wandel, kom daar 'n periode van verkoking en daai verkoking lei jou om in die absolute waarheid te wandel. Wie is die waarheid? Dis Yeshua. En Yeshua kom en hy sê, vir hierdie rede het Yeshua gekom om die werke van die duivel te verbreek, sodat ek en jy die gawe het van die ewige lewe. En hy bring vrymaking vanoggend op hierdie Shabbat in jou lewe. Hy bring die herstel in jou lewe. Vir hierdie rede het hy gekom, sodat hy nie net die werke van die duivel breek nie, maar dat ek en jy ook kan wandel in die oorvloed van sy salwing, sy teenwoordigheid, sy liefde, sy warmte en sy omgee. Mense, is jy nie bly om te weet, ek en jy het Yeshua, ons verlosser en ons saligmaker nie. In hom, deur hom en tot hom het ek en jy op hierdie aarde die gawe van die ewige lewe. Yeshua het gekom om my en jou vry te kom maak, want hy is ons geregtigheid. Sodat jy kan wandel in die absolute geregtigheid van Vader. Lei my in die spore van geregtigheid. Doen dit. Frikke, doen ek dit? Hoe word ek getransformeer? Wat moet ek doen dat die woord my kan transformeer? Wat moet ek doen? Hoor ge wat sê, voor ek daarby kom, hoor ge wat sê Matteus 24 vers 12 en 13. Ek praat gou met jou oor Psalm 23. Hy verkoop my siel. En hy lei my in die spore van geregtigheid om sy naam ontwil. Geregtigheid beteken gehoorsaamheid aan sy gebooie, sy instruksies en sy verordeninge. Hoor wat sê Matteus 24, Nuwe Testament. Hy sê, en omdat die ongeregtigheid vermeerder, sal liefde verkoel, maar wie volhard? Maar wie volhard? Waarin? In geregtigheid. Tot die einde toe sal gered word. Hy wat wandel in geregtigheid tot die einde toe, hulle sal gered word. Wat is geregtigheid? Gehoorsaamheid. Shema, doen dit. En wanneer jy dit doen, sê die woord, tot die einde toe sal gered word. Wie se verantwoordelikheid is dit? Dis myne en joue. So mense, hoe doen ek dit? Hoe doen ek dit? Wat is die praktiese implikasie van die woord? Baie maklik, Romeine 12 vers 2. Hoor gou hierso, Romeine 12 vers 2, dis die doen fase. Ek gaan vir jou die doen gee, met ander woorde, doen dit, en dan gaan ek vir die resultaat gee, dat jy kan sien, wat is die resultaat, wanneer jy dit doen? Wat moet ek doen? Ek moet toelaat, om tot inkeer en bekering te kom, baie belangrik, sodat wanneer ek dit doen, vind daar 'n verkoking in my siel plaas. Hy verkoop my siel, en nou lei hy my, deur sy roeg, in die wee van geregtigheid, om sy naam ontwil. Nou kan ek hom behaag, in my woorde, my optrede, my doen en late, my huwelik, my ouerkindverhouding, in my finansies, kan ek God behaag, want in elke area van my lewe, wil ek geregtigheid nastreef. Is dit nie ook jou begeerte nie? Hoe doen ek dit? Romeine 12 vers 2, julle moet nie aan hierdie sondige wereld, gelykvormig word nie, maar laat toe, jy moet sien, jy moet dit doen, laat toe, dat God julle verander, deur julle denke te vernieuwe, dan sal julle ook kan onderskei, wat die wil van God is. As jy ooit gewonder het, wat is die wil van God? Hier lê die tweede antwoord, wat vir hom goed, en wat vir hom aanneemlik, en wat vir hom volmaak is. Ek gaan nou weer vir jou gee, julle moet nie aan hierdie wereld, aan hierdie sondige wereld, wat is 'n sondige wereld? Is 'n wettelose wereld. Is 'n wettelose wereld. Hulle het nie 'n saak met God se gebod nie, hulle maak geen onderskeid tussen rein en onrein, tussen heilig en onheilig nie, hulle verwerp die,
die Sabbatte van die levende God en al die feeste en alles wat vir God belangrijk is. Hulle verwerp sy instructies, sy verordeninge, hulle verwerp sy geboeie, sy wet, hulle verwerp dit. Met andere woorde, hy sê, moet nie aan hierdie sondige wereld gelijkvormig word nie. Hoe lyk hierdie wereld? Hulle wandel achter hierdie pagenisfeeste aan en hulle dink daardeur verheerlik hulle God. Hulle aanbid God op die verkeerde manier. Hulle aanbid God op die paganist manier. En mense nou sê, moet nie aan hulle gelijkvormig word nie, maar laat toe dat God julle verander. Hoe doen ek dit? Hoe doen ek dit, mense? Met andere woorde, ek moet toelaat om geleid te word in die spore van gerechtigheid. Wat is dit? Gehoorsaamheid. Shama. Doen dit. Dan kan julle onderskei. Het is belangrijk om te onderskei in die laaste dag, want die wereld is boos, krom en verdraai en vol leens. En dan moet julle onderskei, wat is die wil van God? Hoor mooi, wat is vir hom goed, wat is vir hom aannemelik en wat is vir hom volmaak? Het is belangrijk dat ek en jy die koninkryk van God eerst sal stel. En wat is vir God belangrijk? Hier is die resultaat, is jy recht vir die resultaat? Romeine 12 vers 1. En nou dan doen ek een ernstige beroep op julle broers en sisters, op grond van die groot ontferming van God, dat julle julle liggame stel. My liggaam is die tabernakel van God, 1 Korintiërs 3 vers 16. Dat ek my liggaam stel. Hoe stel ek my liggaam? Met andere woorde, die Romeine 12 vers 2, verander jou gemoed, verander, word getransformeer, lei my in die spore van gerechtigheid, om in naam ontwil, dat het nie meer gaan oor my nie, maar dat het gaan oor hom. Hy is die heilige van Israël. Op grond van die groot ontferming van God, dat jylle jylle liggaam stel, as een levende, heilige, en aan God, een welgevalle offer. Dit is jylle redelike godsdienst, wat jylle moet beoefen. Doen dit. Doen dit en jy sal lewe. En wie volhard tot die einde toe, hy sal gered word. Maar in hierdie laaste dag, sal die ongeregtigheid vermeerder. En omdat die ongeregtigheid vermeerder beteken het, ons verwerp dit wat vir God belangrijk is. Ons verwerp dit. Dis ook om die liefde verkoel. Dis ook om ons samenleving so lyk. Dis ook om ons ouer kind verhouding so lyk. Dis ook om huwelike so lyk. Dis ook om ons lewens uit mekaar uitval, want die ongeregtigheid vermeerder. Doen dit in Romeine 12 vers 2 en 1, sodat ons vir hom 'n lewende, heilige, aan God 'n welgevalle offer sal wees. Dit is julle godsdienst, dit is julle aanbidding, dit is julle worship, en dit is wat ek en jy moet doen. Dis ons verantwoordelikheid om hom te eer en te loof en te prys. Mense, as jy vanmôre hier sit en jy is ingeskakel oor die grense van die wêreld, wil ek vandag vir jou sê dankie. Jy is nie per toeval ingeskakel nie. Jy is nie per toeval vanoggend in hierdie plek nie. Want sy begeerte, ons hemelse Vader se begeerte, is om jou by die hand te neem en jou te lei in die spore van gerechtigheid om sy naam ontwil. Dat het nie meer oor ons gaan nie, dat het oor hom gaan. En allemaal van ons, ek en Kluis, het op een stadium buiten het gewandel. En ek wil vandag by jou kom pleit, dat ek en jy werklik, Handelinge 3 vers 19, tot inkeer en bekering sal kom, sodat sy naam verheerlik word. Sodat ek en jy kan wandel in hierdie laaste dag, in hierdie moeilike dag, in 'n tydperk van verkoeking. En daai verkoeking laat ek toe dat die Gees my hand vat en my lei na waters waar is is, in die spore van geregtigheid. As enige iemand hier is vanoggend, wat sê, Frik, bid saam met my asseblief. Dis my lewe. Frik, ek het vanmôre na hierdie woord geluister en ek is vasgevang in dit wat jy gesê het. Ek is vasgevang in hierdie sondige wêreld. Ek is meer in die wêreld as wat ek is in die woord van God. Frik, ek is meer in hierdie wêreld. Ek lyk soos hierdie wêreld, ek praat soos hierdie wêreld, maar ek sit in die teenwoordigheid van God. Help my, lei my. En mense, ek wil vanoggend hier wees om saam met jou te bid en die troonkamer van die lewende God te soek, sodat ek en jy die gawe het van die ewige lewe. En julle daar by die huis, mense, as dit vandag jy is, wil ek jy met opstaan. Julle hier wat hier is, kom ek en jy staan op vanoggend. Staan uit jou bank uit. En sê, Vader, ek het nodig om op te staan uit my situasie, uit my sondige natuur. Ek het nodig om weer terug te keer na die woord van Skepper lewende God, wat 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad is. So net daar waar jy is,
Kom ek en jy, hef ons hande op naar die hemel. As een teken van, I surrender. Ek gee op. Kan nie meer nie. Ek is moeg, ek is op. My leven val uit mekaar uit. En ek het vandag gehoor, dat hy my sal lei in die spore van sy gerechtigheid. Om sy naam ontwil, so dat ek die verkoeking kan beleef en ervaar wat die Bybel van praat. So vader, ons kom vanmôre na u toe in die wonderlike naam van Yeshua. Dankie Yeshua, dat u dit vir ons moontlik gemaak het, dat u ons reg verklaar het met die Vader om na u toe te kan kom. Ons is mense van onrein van lippe, maar dankie dat u 'n koolvuur van die altaar neem en ons lippe kom aanraak, sodat ons u kan loof as 'n heilige, welgevalle, aanneemlike offer vir die God van hemel en aarde. U is die heilige van Israel, die koning van alle konings. Ons kom vandag terug. Ons kom tot inkeer en bekering en ek roep u naam uit vanoggend oor Menorah Tabernakel hier. Ek roep u naam uit oor elke persoon wat nou opstaan uit hulle bank uit, wat nou hulle hande ophef na die hemel. Ek roep u naam uit oor elke man, vrou, seun en dogter hier en wat ingeskakel is oor die grense van hierdie wêreld, dat ons op die plek sal kom waar ons hande uitsteek dat die gees van God ons sal lei in die spore van geregtigheid. Vader, dat ons dit sal doen in die naam van Yeshua. Ek roep vanmôre u naam uit, dat u ons kom was met die bloed van die lam. Ons kom reinig met die inspraak van u Heilige Gees en met die waterbad van u woord, sodat u naam, u koninkryk alleenlik vandag verheerlik sal word. Vader, dis ons gebed en dis ons uitroepe in die wonderbare naam van Yeshua, ons verlosser en ons saligmaker, en ons gees roep uit. Halleluja.